jy nog weet? Alles. Afterward is nou nie juist as een reel die beste bestemming vir vakantie. Buurvrou, en nee, ek is nie een sexual predator nie, so jy hoef nie bang te wees nie. Jammer om jou spioneersessie te onderbreek. Marga. Is jylle som jonk te wees? Een behoorlijke vry sal jylle beide wonder. Ons, ja. Sies, begin. Sies, gaan. Ons gaan gearresteer word. Ek het gehoord. Ek dink regtig, dis tyd dat Margot een bietjie hier wegkom. Ek dink ons weet al, by die einde is naby. Moenie van my vergeet nie. Dis by die ruimte waar ons vandaan kom. Jy is nie goed vir my nie. Hoes het my plaat kom, was in kaar deel. Daar is dinge hier, ooral, eindelijk wat ek en jy nooit sal verstaan. Hendri, wat doe jy? Iets wat ek al lang al moest gedoen het. Ek wens vir kleur en helder klank en al die mooie dinge van die lewe onder 'n vergrootglas. Glas.